Dit is plaasie so, skapies. En hier staan Franco regtig mooi. Daar gaan doen meneer Engelbrecht. Goedjies uit te gooi. Jy kan maar in ons plek het gaan sit daar. Altas in die busie, hier is hoenders. Prachtig hier so in Moresburg. Kyk hoe mooi. Ons is op pad daar na die blom toe. Ons is absoluut in die hemel. By ons diepe mense.